Goeiemôre en welkom bij Helderberg Gemeentese videodiens. Ons het ook vandag een live diens van die klassieke diens en van die informele diens wat lewendig uitgaan. By beide van hierdie dienste is dan daar ook doop. Doop is vir ons verskriklik belangrik. Dit is vir ons belangrik dat gemeenskappe by mekaar kom en sê, ons vat verantwoordelikheid vir babas, vir mense in ons omgeving. Die Here maak ons juist deel van die gemeenskap, so dit nie op my eie net kan ontdek wie ek is vir God nie, maar dat God my juist toelaat om saam met ander te ontdek, voor om wie is ek. Die wonderlike dat ons so by mekaar is en kan sê, Here, ons het die lief met ons hele hart, alles wat ons is. Kom ons bid saam. Here God, ons vir dankie sê, dat U die God van liefde en genade is. Here, dat U saam met ons hierdie pad stap. Heilige Gees, dat U ons werk. Here, dat U in meer as ons belang stel, as ook net ons intellek. Ons verstaan, ons denksysteme, ons theologische raamwerke. Here, maar dat U ons lief het met alles wat U is. Here, leer ons om U werkelijk lief te hê op alle vlakke. Amen. In November het ons die voorreg gehad dat Marcus Hamminga met ons kom praat het oor kreatieve kerkwees. En vandag gaan ek van die stukkies aanhaal wat hy dan ook met ons gedeel het. Dit was 'n besonderse belewenis geweest. En dit het my ook weer opnuut laat dink aan hoe ek God aanbid. Ek hoop vandag is ook vir jou 'n belewenis wat jou laat vra, dien ek God met hele hart, met hele siel en met hele verstand? Of beperk ek my belewenis van God? Wanneer ek oor God dink, dan gaan dit juist oor hierdie dat my hele wese daarby betrokke is. Ek kan nie net my vrou lief hê met die feit dat ek verstaan ek is vir haar lief nie. Ek het hierdie contract met haar, op grond van die contract het ons sekere goed vir mekaar gesê, ek lever sekere dienste van my kant af en sy van haar kant af en dan is ons tevrede en solank ons dit daar is ons 'n gelukkige huwelik. Dit werk nie so nie. Om my vrou te lief te hê, gaan my verstand te bowe, daar's tyd keer wat sy vir my so min sin maak. En in daai min sin maak wil ek aanvat en vashou want sy is awesome. Was baie kere wanneer sy met my gesprek hê waar ek besef, wow, hoe ongelooflik is dit, dat ons op hierdie intellektuele vlak so met mekaar kan gesels, kan bywees en kan groei. Daar stye wanneer ons kan saam sit en die simpelste goed met mekaar gesels, oor die simpelste goed lag en kyk en net op 'n emosionele vlak vir mekaar sê, ek is veilig by jou, jy is awesome. Daar stye wanneer ons nie nodig het om mekaar enigiets te sê nie. Wanneer al ons praat, al ons dink, net vervang word waar sy in my arm sit. Van ons lekkerste tye is wanneer ons in die hand by die huis kom en ek vir oomblik op die bank gaan sit en sy so haar ruggie draai en inskuif onder my arm en sy onder my arm sit. En net by haar wees. En dan kom my hele mens wees tot sy rus. Dan kan ek weer opstaan en ek kan moeilike goed hanteer, maar daai kommunikasie van liefde, van woord, is my ongelooflik. En dan is die tye wanneer ons praat oor God, dink oor God, op 'n nuwe vlak ontmoet. Soos hierdie vier goed, emosies, intellektueel, fisies en geestelik, deel is van jou verhouding met jou vrou, so is dit deel van jou verhouding met God. Op 'n manier moet ek God met meer beleef net as my verstaan raamwerk. Dan word God vir my werklikheid. Dan is daar 'n plek waar ek eerlik opreg kan wees. Waar ek nie alles hoef weg te redeneer of op 'n punt te kom waar ek myself bevestig as goed of sleg of sondig of nie sondig nie. Maar kom ek op 'n punt waar ek eerlik opreg voor God kan sit en kan sê, Here, hier is ek. En weet die Here vir my sê, my kind, ek ken jou tot in jou diepste diepte. En ek love jou. Jy is my alles. Jy is op daai punt van egtheid waar ek dit besef gebeur daar iets my, dan het ek die voorreg om broos te wees. Dan kan ek voor God kom sê, ja Here, maar ek maak dit nie. En die Here sê vir my, ek weet, jy is baie hard op jouself en ek weet jy val. Ek gaan by jou staan. Ek gaan met jou hierdie pad stap. Ek gaan jou nooit los nie. Want God stel meer belang in my as wat ek reg
of verkeerd kan doen. En ek wil jy moet het hoor volgen, God stel meer belang in jou, as wat jy reg of verkeerd kan doen. God is nie vir jou lief, omdat jy die regte besluite doen nie. God is vir jou lief, want hy is God wat volmaak lief het. Sy hart breek as jy die verkeerde besluite maak, omdat hy sien, jy kry seer. En dis wat sonde is. Sonde is nie die goed wat jy nou vir God in leer stel, of vir God ontstel om die iets doen wat hy nie gesê het, wat hy gesê die mag nie doen nie. Sonde is die goed wat jy doen, wat jou self seer maak, en omdat jy jou self en ander seer maak, breek God sy hart. En daarom wanneer jy in die echte verhouding met God is, waar jy authentiek kan wees, waar jy eerlijk kan wees, waar jy oprecht kan wees, echt kan wees, is jy op een plek waar jy ook broos kan wees. Is jy op een plek waar jou geloof vir jou op plek word waar jy sê, ek is thuis. En dis die belangrike van wat God vir ons kom leer. Daarom as ons oor God praat, dan is die wonderlike, wanneer ons besef, wanneer die mense vir God druk en sê, maar waaroor gaan die wet, waaroor gaan alles, dat Jesus hulle stil maak in Matteus 22. En in Matteus 22 sê hy vanaf vers 34, toe die fariseers hoor dat Jesus die sadiseers die mond gestoor het, het hulle by mekaar gekom, en een van hulle, een wetgeleerde, het hom met een vraag probeer vastrek. Meneer vraai, wat is die grootste gebod van die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en jou hele siel en jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En in die tweede wat hiermee gelijk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie word die hele wet en al die profete saamgevat. En as ons hierdie drie verse lees, dan is die wonderlike daarvan dat ons ontdek dat hierdie God vir ons kom sê, wat hy wil hê is dat ons vir hom moet lief wees met 'n passie. Dis wat ons gemeente sê, om God te dien met 'n passie, om lief te hê met alles wat ons is en ons medemens soos onsself. As ons dan kyk daaraan, as die mense, ja, maar dis 'n Nuwe Testament beweging, dit is nie. Dis in die Ou Testament. God is die God wat kom en sê, ek is in jou hele menswees ingekoop, ek sê, is my belangrik. En daarom sê ek een van die boeke wat die meeste gelees word in die Bybel, die Psalms. Want Psalms is hierdie rou emoties van mense, wat kom en vir God kom sê, hoe hulle voel. En God haal dit nie in die Bybel uit nie. As die ouens in die Psalms kom en sê, Here, ek is teleurgesteld in nie. As die ouens in die Psalms kom en sê, Here, ek is kwaad vir u. As die ouens in die Psalms kom en sê, Here, my vyand het my te na gekom, vat hulle kinders aan die voet en stap hulle kop het in die bome stikke. Dan sê die Here nie, oh nee, hierdie kan ons nie in die Bybel sê. Dan sit hy het juis in. Om vir ons te sê, ek kan echt opreg, eerlijk na om te kom en vir hom kom sê, Here, dis wat in my lewe aangaan. So die Psalms is hierdie boek van emoties, waar mense se emoties, God se emoties tref. Die Psalms is die musiekskat van die tyd. Dit is hulle iTunes van die tyd. Wat ouens luister, saam sing en sê, ek identificeer my verhouding met God hiermee. En daarom is worship vir ons so belangrik. Nie waar ek 'n klomp sinnetjies sing net wat ek sê, ja, dis theologies korrek, ek sing hierdie en hiermee maak ek 'n theologiese statement nie. Dis ook goed. Maar waar ek kan worship, ek kan aanbid en kan sê, Here, hierdie is my hart, ek identificeer met wat hierdie ou en hierdie lied sê. Ek identificeer hiermee en ek kan sê, ja, Here, dis waar ek is, ek het u nodig, ek het so behoefte aan die teenwoordigheid. Walter Brueggemann, een van die groot teoloë, sê, the Psalms is an articulation of all the secrets of the human heart and the human community, all voiced out loud in the speech and in the song to God amidst the community. Hy sê, is om dit wat in die gemeenskap gebeur, dit wat ons in ons harte is, saam as gemeenskap van God te sê, Here, dis ons is. Ons hoort eintlik 'n paar roupsalms oor ons land, waar ons saam in vir die Here kom sing en sê, Here, ons besef, hier is korrupsie, hier is seer, hier is tekort, hier is armoede. Here, ons nie nodig. Ons kort nuwe liedere wat vir ons sê, waar ons kan saam sing, Here, in hierdie COVID tyd sien ons hoe mense sterf, sien ons hoe mense swaar kry, sien ons mense werke verloor. Here, ons het nodig die ingryping kon genees. Ons kies liedere om te sê, Here, ook in hierdie tyd, sing ons en ons loof en ons weet, is die God, wat nou vir hierdie wêreld wil kom toevoeg. Soos die Psalms in die tyd van die Israeliete al vir hulle kom sê, dis wie God is in julle midde, so doen dit vandag nog. Calvin sê op 'n stadium, die Psalms is 'n anatomie van die dele van die siel.
Daar is nie een emosie van die menselijke bestaan wat nie in hierdie boek soos 'n spieël aan hom of haar voorgehou word nie. In die psalms word die diepste en die innigste denke en begeertes van die mens, alle verdriet, alle droefheid, alle vrese, alle hoop, alle sorge, alle kompleksiteite en verwarrings, in kort, alle emosies wat in die hart van die mens leef, na vore gebring. Om God te dien is juist die plek waar ek niks hoef weg te steek nie, waar ek kan kom ten volle mens wees. Daarom vir my persoonlik vat dit baie keer juist om uit te gaan en te gaan stil word, om iewers te gaan sit in die natuur of om 'n lang eind op my motorfiets te ry, my kop skoon kom, laat ek bewus word van God by my. En in die bewuswording van God by my kan begin eerlik wees met myself en eerlik wees met God. Om op 'n punt te kom waar ek vir God kan sê, dis wie ek is, en kan beleef dat God sê, dis wie ek lief is. Jy sien nie, die oomblik as God net in jou kop is, die oomblik as jou aanbidding reg en verkeerd is, die oomblik as jou pad met God hierdie pad is wat jy geslaan gaan word met 'n stok, jy gaan eendag hel toe, of jy gaan eendag vergoeding kry, jy gaan eendag hemel toe, dan is jy 'n arme pad. Ja, ek sien dat ek daarna om hemel toe te gaan, nie omdat ek reg kry om goed te lewe nie, maar omdat Christus met die kruis gesterf het. Maar as meer, daar is meer as een dag, daar is vandag. Daar is om vandag te leef in die teenwoordigheid van God, en daarom moet my geloof nie net iets wees wat in my kop en my brein is nie, my geloof moet iets wees wat beliggaam word. Ek moet dit met my lyf kan uitlewe waar ek is, ek moet iemand kan aanraak wat stikkend en seer is. Vandag is dit so moeilik om iemand aan te raak, want ons moet 1.6 meter van hulle wegstaan, en dit breek ons menswees. Ons sien dit in ons kinders, ons sien dit in ons kleintjies, ons sien dit in ons ou mense. Ons sien dit in onsself. Ons smag na kontak. Die belichaming van my geloof waar ek nie net oor God dink nie, maar waar ek God doen, waar ek uitreik, waar ek vergewe, waar ek lief het. Dit is waar geloof 'n werklikheid word. Jamie Smith, 'n radikale teoloog van ons tyd, skryf: "What if we aren't just thinking things? What if the problem here is precisely the implicit model of the human person we've been working with in the whole approach to discipleship? What if Descartes was wrong and we've been hoodwinked into seeing ourselves as mere brains on a stick? We need to reactivate and renew those liturgical rituals and disciplines that intentionally embody the story of the gospel and enact the vision of the coming kingdom of God in such a way that they will seep into our bones and become the background of our perceptions, the baseline for our dispositions, and the basis for our often unthought actions in this world." Dit was my wese ongrypend om te sê, dis 'n rede om ek smag na om weer kerk te wees ook saam met jou. Nie net op video waar ek praat en jy daar agter die kamera sit, of waar jy sit in jou sitkamer en saam met net jou gesin nie. Maar waar ons kerk wees, om 'n groter gemeenskap waar ons mekaar kan sê, ek het jou nodig, ek het nodig om saam met jou te beleef dat ons gemeenskapse probleme kan uitsing aan God. Ek het saam met jou nodig dat ons vir God kan sing dat hy die hoop is in ons om uit te gaan en dit te gaan embody in hierdie wêreld. Ek het nodig om saam met jou daar te sit waar 'n babietjie gedoop word en gehoor word dat God wat almagtig is nog steeds sê, jy is my geliefde, en in hierdie gemeenskap sit ek jou juist sodat jy kan groot word. Om daar te sit wanneer 'n jong mens blindes van geloof aflê en sê, ek het ontdek dat die Here my God my alles is en ek wil vir hom leef. Om te sien hoe God deur uitreik projekte mense se lewens vat en verander en die wêreld wen. Ek het nodig om daar te sit waar ek my tiende kan ingooi en sê, Here, ek weet dat dit wat ek het nie net myne is, dat U my oproep om 'n verskil te maak. Die week wat verby is, probeer ons tienerdiens te hou wat nie werk nie omdat die skool se sport daarmee is. Die tieners bel en huil hulle en sê hulle, oom, ons kan nie kom nie, ons moet sport doen. Ons verlang so na kerk. Eers dan breek dit my hart dat hierdie jong mense so smagting het. Maandag toe ons by mekaar kom of Sondag toe ons by mekaar kom, toe is daar 'n groepie jong mense wat toe hulle moet bid, na mekaar toe draai en bid en bid en bid. En ek kan staan en ek sien hoe smag hulle net om daai gebed saam te kan doen. En ek besef dis dit nodig. Jy sien,
Wanneer geloof net een kopding is, het ek nie ander mense nodig. Wat ek dan doen is, ek beoordeel ander mense. Ek kyk wie doen wat reg of verkeerd, maar ek is alright. Zolang as wat ek reg doen, zolang as ek hierdie goed reg verstaan, ek maak goed by mekaar wat my opinie staf. Wanneer ek sê, die tekstgedeelte sê, die Here jou God lief en jou hele hart, jou hele siel en jou hele verstand, dan gebeur daar iets. Dan het ek mense nodig. Dan het ek acties nodig waar ons by mekaar kom en vir mekaar sê, ons het saam God nodig. Worship waar mense saam staan en huil, sonder vir mekaar te sê, oh, dis die seer goed vir my lewe. Maar vir mekaar te kan sê, ons allemaal is seer. En in hierdie worship lied waar ons sing, en ons connect met God, huil ons, en ek bewus daarvan, iemand huil, die kant vir my, iemand huil, die kant vir my. En vandag huil ek saam, want ek is seer. Maar oor 2 weke is ek bewus daar, iemand die kant, iemand die kant, en ek is alright. En terwyl ek worship, kan ek sê, Here, my broer of my sister, hou hulle vas. Daarvan, ek kan saam met hulle die lied sing. Al is ek al op 'n beter plek. As ons kyk na hoe ons leef, dan word ons hele lewe in liturgie, 'n manier hoe ek God verkondig. Nie net my woorde nie. En daarom kan my woorde nooit my lewe oorheers nie. Daarom kan my preek nooit my kerkbelewenis oorheers nie. Nicholas Wolterstof, where proclamation does not overwhelm the liturgy, where the mentions of worship and the sacraments are given its rightful place, their riches of life will put in appearance. Their color and gestures and movement and peace and sound and beauty will enter in as a vehicle praise and gratitude. As hy praat en sê, die ongelooflike is, daar waar ons nie net focus op wat hier gesê word, en is dit reg of is dit verkeerd nie, maar waar ek myself opstel vir 'n groter belewenis van God, daar gebeur iets, daar word die preek 'n vehicle, daar word die musiek 'n vehicle, daar word die samenkoms 'n vehicle. En daarom in hierdie tyd wil ek vir jou aanmoedig, as jy deel is van 'n gesin, kyk as gesin hierdie dienste saam, deel met mekaar, bid saam, waag het self saam te sing. In my gesin as ek saam sing is daar moeilikheid, want ek kan geen noot hou nie. Waag het saam met mekaar te dink oor wie God is. As jy enkel is, waag het om 'n vriend of 'n vriendin te nooi. En te sê, ek het nodig om te kerk saam met jou. Ek het nodig om saam met iemand hierdie te luister, te oordink, te praat en saam daaroor te bid. Jy sien, en daarom as ons sê, ons is 'n gestuurde gemeente, as ons sê, ons is missionaal, ons verstaan dat God ons roep vir hierdie wêreld, dan beteken dit nie dat ons sê, maar ons groot doel is net om te gaan nie, en daarom is die ander goed nie belangrik nie, dit is juist dat ons sê, daarom verstaan ons hoe verskriklik belangrik is aanbidding, hoe verskriklik belangrik is 'n plek waar ek 'n ontmoeting met God het. En hierdie reeks waar ons besig is oor wie is jy, wat is jou identiteit, is dit een van jou mees amazingste goed. Jy het nodig om iewers in 'n plek te wees waar jy sê ek kry in hierdie tyd as dit is dan deur jou videodienste, deur jou vriende saam wie jy bid, maar om daai doelbewuste commitment te maak om te sê ek wil groei, ek wil meer en net as woorde, net as spreke. Ek wil in die natuur gaan stap en ek wil vir God loof en prys, my oorvinne opsit en ek gaan aan my kop saam sing en ek gaan hierdie worship doen. Want wat dan gebeur is, wanneer ek die volheid van God beleef, dan is dit nie meer net wit en swart en dan word dit gekleerd, dan word dit hierdie ongelooflike beeld wat ek sien van hierdie Godse liefde wat my drum om uit te gaan. Jy kan nie waarlik worship en nie missionêr wees nie. Want die ontmoeting met God maak dat jy so vol word dat jy wil uitgaan en jy kan gaan vertel. Dieselfde Jamie Smith sê, "It is not a matter of choosing between worship and missions. Nor are we faced with the false dichotomy of church or world, cathedral or city. To the contrary, we worship for missions. We gather for sending. We center ourselves in the practices of the body of Christ for the sake of the world. We are reformed in the cathedral to undertake our image-bearing commissions, to reform the city. So it's precisely an expansive sense of missions that requires formation,
It is the missional aim of Christian actions to require us to be intentional about the power of Christian worship. Dit is juist daarin waar ek dan op 'n punt kom, want ek sê ek wil die Here dien. Ek wil my alles gee vir God. So in hierdie tyd, hoe gaan jy die Here dien? Wat gaan jy doen om 'n verskil te maak? In die eerste plek, daar is soveel musiek op YouTube, op iTunes, op wat is daar ook al, gaan kry dit en gaan luister. Kom op 'n punt waar jy saam dit luister, saam met ander ouens. Al sit julle net weer dit op die TV aan en julle almal luister hierdie worship song. Kom op 'n punt waar julle sê, kom ons maak 'n ritueel in ons huis, as ons vanaand eet, ons steek kersies aan en ons bid vir ons gemeenskap. Ek steek hierdie kersie aan en ek dink aan hierdie mense wat siek is. Ek steek hierdie kersie aan en ek dink aan die onderwysers wat nou in hierdie situasie so blootgestel is met al die kinders. Ek steek hierdie kersie aan en ek sê vir Here, dankie dat ek kans het om te getuig. Maar om 'n ritueel te skep saam met jou gesin, saam met mense rondom jou. Om 'n ritueel te skep dat as jy die dag uitry en jy ry verby iemand wat honger is, om vir hulle 'n broodjie te gee. Om iewers net weer te sê ek het nodig om meer van God te beleef as net preke. Net boodskappe. Ek het vandag my Land Rover hempie aan. Toe ek hierdie preek voorberei het, het ek gedink daaraan. Ek hou van karre. Maar ek like my Land Rover so baie. Want is elke slag adventure. Het is meer as net om van punt A tot B te kom. Ek stop miskien by punt C, D en E. Miskien vir 'n oil change, miskien vir 'n radkas kyker, miskien net om die engine te krap vir lekkerte. Ek ry op baie waar ander ouens nie ry nie. Ek het meer tyd. Dis my so 'n simbool van hoe ek my lewe lei. In my geloof wil ek sê dieselfde. Ek wil my nie net besig hou met die kop gedeelte nie, dis verarming. Ek wil my besig hou met die hele liggaming daarvan. Ek wil die Here my God lief hê met my hele hart, met my hele siel, met my hele verstand. In die begin het ek gesê daar's vier goed wat vir my krusial is in 'n verhouding. As ek en my vrou of ek is my kinders in 'n verhouding is, dan sê ek daar moet intellektueel, emosioneel, geestelik en fisies moet daar verhouding wees. My verhouding met God is dieselfde. Dis soos 'n verhouding, 'n gesonde verhouding lyk. Op watter mate is God vir jou 'n teologie, raamwerk in jou kop, reg en verkeerd? Of op watter mate is God vir die God by wie jy kan sit en beleef? Kom ons bid saam. Here God, baie dankie dat ons meer as 'n brein op 'n stok is. Here, dankie dat jy in meer belang stel as net ons teologie of ons verstaan van jy. Maar dat jy juist ons hele menswees wil toevou. Met ons denke, met ons siel, met ons kreativiteit. Here, en dat jy ons sien op soveel vlakke. Maak ons net elke dag bewus daarvan. Dat ons aanbidding van jy soveel meer is. Here, ons te behoefte. Om jy te aanbid. Nie net ook alleen nie, maar ook saam met ander. Here, en dan sit ook vandag vir ons so lekker om te kom bid vir die Helderberg Baba projek. Vader, waar dit sulke ongelooflike werk is wat gedoen is. Here, dan wil ons kom bid vir elke persoon wat daarbij betrokke is en ons wil spesifiek vandag ook kom bid vir klein Kylie. Here, wat môre na 'n nuwe mama en papa toe gaan. Here, mag sy aanpas, mag dit vir haar maklik wees, mag sy vreugde vind in die gesin en mag hulle as gesinnetjie u grootheid elke dag beleef. Here, dankie vir mense wat bereid is om ook so pad te stap. Om u op so 'n manier te beleef en te kom aanbid. Dankie Vader God, dat u vir elkeen van ons 'n plek het, en elkeen van ons roep om u te beleef. Amen. Helderberg Babas ondersteun my en Werner as tydelike veilige sorgouers, om babatjies in te neem wat sorg en beskerming nodig het. Die babas wat ons inneem is babas wat wag op aanneming, en hulle bly totdat hulle wettelik aanneembaar is. Dit is gemiddeld 'n tydperk van 4 tot 6 maande. Kyk ons terug oor die afgelope jaar, staan ons in verwondering oor die Here se tydsberekening en die totstandkoming van Helderberg Babas. Waar baie bedieninge tydens die pandemie nie met 'n normale uitreike kon voortgaan nie, was ons in die posisie om meer babietjies in te neem wat sorg en beskerming nodig het. Sedert Februarie 2020 het ons 10 babietjies in ons sorg geneem.
Twee van die babiekies was micropremies, wat beteken dat hulle onder 1 kilogram geweeg het toe hulle gebore is. 5 van die babas is die afgelopen maanden aangeneem, 2 is teruggeplaas by hulle biologische families en 3 babas is tans in ons sorg en wag op aanneming. Ons dank die Here vir elke vrijwilliger wat die afgelopen jaar gekom het om op 'n weeklikse basis die babiekies te kom versorg. Die liefde en toewijding waarmee hulle inkom, bottels was en steriliseer, doeke ruil, babiekies voed en aan die slaapsis gaan nie ongesiens verby nie. Een van die aanneemouers wat onlangs 'n 4 maande ouwe babiekie aangeneem het wat slegs 6 dae was toe hy by ons gekom het, het die volgende dankiekaartjie aan die versorgers gerig. To all our baby's carers, thank you so much for the love and care you've shown this special boy. We couldn't have hoped for more wonderful people. We thank you from the deepest place in our hearts. Buiten vir die vrijwilligers wat die babas kom versorg, het daar ook baie professionele persone die afgelopen jaar hulle dienste aangebied. Ek dink aan 'n klinieksuster, 'n audioloog, 'n fysioterapeut, 'n arbeidsterapeut en ook 'n professionele fotograaf wat foto's van die babiekies kom neem pas nadat hulle by ons aangekom het. Ons is so dankbaar teenoor elkeen van hierdie mense wat hulle tyd en kundigheid gee om ons babas op hierdie spesiale manier gratis te kom bedien. Ons sê ook baie dankie vir elkeen wat 'n finansiële bydrae tot Helderberg Babas gemaak het. Die van julle wat kleertjies geskenk het, doeke geskenk het, gebreide artikels, daar is so baie mense wat vir ons truitjies gebrei het, kombersies gebrei het. Ons is dankbaar teenoor julle vir elk iets wat by ons in Helderberg Babas inkom en so julle liefde ook vir ons babietjies wys. Ons wil graag voortgaan in 2021 om hierdie kosbare babas te versorg. Die behoefte raak al hoe groter. Die nood is daar. En ons wil graag op hierdie wyse deel wees van God se plan om ouers en kinders deur aanneming as gesinne by mekaar te bring. Deel daarvan om jou geloof te beliggaam, om die Here jou God lief te hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand is om jouself te gee. En ons het nou die geleentheid om te gee. Mens gee jouself deur gebed, deur te gaan doen dit wat God vir jou vra en ook te gee wie jy is. Jy het nou geleentheid om iets te gee ook en te sê, Here, hierdie 10de wat ek gee, gee ek so dat u koninkryk kan uitbou. Dankie dat jy ook op hierdie vlak getrou is aan God. Juist wanneer ons praat oor beliggaming, wanneer ons sê dat ons geloof meer is net as woorde, word die seën vir ons hierdie oomblik waar ek God se genade kan ontvang en kan beleef en dankbaar kan sê, Here, ek het u nodig. Maar ek word ook verbaas wanneer ek in hierdie situasie beleef dat God my roep om tot seën vir ander te wees. Om te gaan uitleef dit wat ek ontvang. Mag die genade, die volkome liefde van die almagtige God, God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees jou toevul in jou totale wese. Mag jy gaan leef vanuit 'n hart wat oorloop vir God. 'n Siel wat gewy is aan hom. Al jou liefde en verstand. En in hierdie wêreld 'n verskil gaan maak. Amen.